Ek is Hugo Teard, kreatiewe hoof van die KKNK. Hierdie week se Fat 5 is die 5 debuutproduksies wat jy nie by vanjaar se fees mag misloop nie. Eerstens moet jy Awesome sien, 'n teks deur Risa de Wet, en hierdie is 'n huldigingsproduksie vir haar. Dis 'n magiese verhaal, beeldskoon met ongelooflike aktrises Antoinette Kellerman en Tineri van Wyk Loods in die hoofrolle. Tweedens, Liewer. Dit is Tasha Skap se eerste teks nadat hy die Hertzogprys gewen het vir drama. Dis 'n besonderse drama. Die teks ondersoek verhoudings in 'n kontemporêre wêreld. Die karakters is geskoei op die toneelstuk Closer. Dit sal spreek tot 'n KKNK gehoor, 'n moderne Suid-Afrikaanse gehoor. Tydens, Buiteland is 'n aangrypende nuwe drama deur die gevierde skrywer Neil Koppen. Jack Bessinger en Kopane Maroga speel die rolle van twee jong mans wat ontmoet en wat uit beide uit redelike konservatiewe gemeenskappe kom. 'n Meeslerende verhaal ontknoop waar hulle verweef word in drome, liefde en die lewe. Vierdens wil ek 'n komedie kies en jy moet Die Koninkryk van die Diere gaan kyk. Dit is 'n averegse, gekke Duitse toneelstuk deur die skrywer Roland Schimmelpfennig. Dit is 'n wonderlike ondersoek in die magspel tussen mense, maar in hierdie geval spesifiek in die absolute slagveld wat ons teater noem. Jy gaan uit jou maag uit lag. Laastens, daar is wonderlike musiekproduksies by die fees en wonderlike musikante betrokke by die fees. Maar as ek een moet uitsonder wat jy moet gaan sien, is dit Amper Famous, die eerste Nama Afrikaanse musiekblyspel. Beeldskone musiek en 'n verhoog wat uit sy nate bars met talent. As jy nie van hip-hop hou nie, kom kyk hierna wat jy gaan nie van hou. Dit was hierdie week se Fat 5. Bespreek jou kaartjies by Compu Ticket. Ons sien jou van 8 tot 15 April in Oudtshoorn. Kom beleef dit.